Die groot probleem is die dame langs aan. Hulle het, sy en haar man het groot probleem met eerwaarde Begbie gehad. Wat die probleem is, dit weet ek nie. Maar hulle het dan omgegaan met 'n brief om nou mense te laat teken dat die ding moet Petition. kom. Maar kyk, die ding is die myns insiens is dit as hulle die plek toemaak, dan kan ek ook nie mense brood en goed gee as hulle kom na my deur toe nie. Want wat die man doen is, hy doen dit maar van sy huis af. En die Dis enigste nie ding asof dit van 'n kerk nee, en die kerke het ook nie meer die, hoe kan ek sê, they don't have the resources to do that. En baie kerke sluit nou eintlik hulle soup kitchens toe, want hulle kan nie byhou nie. Die mense, hulle sal almal crime doen as hulle nie kos kry nie. En ons sê nie dis reg nie, maar ons sê nie die mense is desperaat. They charged you. Yeah, of my wife and I. For what? Criminal charge. Of Criminal what? offense for operating a kitchen here. Where the notice where it says now what the fine can be if you're found guilty. They should have called us together or make a plan and talk about it and so forth.